Welkom by ons lesing oor regering en bestuur. Vandag, ons sal verskillende regstelsels regoor die wêreld ondersoek. Gemeenereg is 'n regstelsel gebaseer op geregtelike presedente en regspraak. Dit beklemtoon die rol van regters in die interpretasie van wette. In gemeeneregstelsels, beslissings wat in hoër howe geneem word, is bindend op laer howe. Voorbeelde sluit in die Verenigde State, die Verenigde Koninkryk en Kanada. Siviele reg is gebaseer op gekodifiseerde statute en wette. Dit steun op omvattende geskrewe kodes met regters wat 'n meer beperkte rol speel. Lande soos Frankryk, Duitsland en Japan volg siviele regstelsels. Hierdie stelsels beklemtoon geskrewe wette bo geregtelike beslissings. Godsdienstige reg is afgelei van godsdienstige tekste en beginsels. Dit dikwels verweef met die staatse bestuur, soos gesien in Sharia-wetgewing en Halakha. Gewoontereg is gebaseer op die gebruike en tradisies van 'n gemeenskap. Hierdie wette is ongeskrewe en word deur geslagte oorgedra. Begrip van algemene, siviele, godsdienstige en gewoonteregstelsels openbaar die uiteenlopende maniere waarop samelewings regsbeginsels beheer. Dankie dat jy hierby aangesluit het lesing.